Daai ding van lewe is nie regverdig nie, maar jy het 'n filosofie rondom dit. Absoluut. Dis nie net die lewe is nie regverdig nie. Dot dot dot. Wat sê Kobin Hofmeyr daaroor? En ek, Steven, ek is so trots om hierdie vir jou te kan sê, nee. Want ek dink jy sal daarbey aanklank vind, nê. Nee. Ek het in die rehabilitasiesentrum het ek baie gesukkel. Ek was baie verward, ek was vol vrae, hoekom ek, hoekom nou, wat het ek gedoen om dit te verdien? En ek meen, ek het dit glad nie so goed hanteer soos wat jy jou besering hanteer het nie. Maar ek het my gedagtes stilgemaak met 'n eenvoudige gedagte wat by my opgekom het in die rehab. En dit sal vir my eer wees om dit vandag by jou te los. Is dat as jy ooit die kans gehad het om te erken dat die lewe onregverdig is, was jy bevoorreg genoeg om een te hê in die eerste plek. Hier sit ek en jy. Ons het nekbeserings, ons lewe. Ek meen, kom ons kyk na ou Vilano wat ons aan die dood afgestaan het vir 'n sport waarvoor ons almal lief is. Ek meen, hier sit ek nie, ons is die laaste mense wat kan kla. En dan is daar mense wat meer hulle nekke gebruik en hulle kan nog minder kla as ons. So dis my filosofie daarom om die idee van, ag, die lewe is onregverdig. En ek meen, ek weet jy het dit gehanteer soos 'n champ. Ek meen, ek by jou crib notes afkyk het, ek kan sien hoe ek myne kan beter doen. It's amazing.